Ek is 'n spieelbeeld van volmaakte vryheid, die beeld van Christus in my herstel. Vader, ek verklaar, U wet van volmaakte vryheid is nie 'n stel reëls op klip nie, maar 'n lewende spieelbeeld. U self is geopenbaar in Christus. Nou sien ek my identiteit in die spieël van U genade. Die bloudruk herskep en herstel my in U. Ek verklaar, ek kyk met verwondering na die volmaakte portret van Christus en ek sien dat ek in hom herken word. Ek is nie meer 'n vreemdeling van ontwerp nie. U Gees openbaar die oorsprong van my wese. Ek verklaar, ek kyk nie meer deur 'n vertoonvenster van poging en prestasie nie. Ek kyk in U spieël. Ek leef nie na identiteit toe nie. Ek leef vanaf my identiteit in Christus. Ek verklaar, die sluier is verwyder. Ek het teruggekeer na U en U herskep my. In my lewe is my vryheid. Nie vryheid van waarheid nie, maar vryheid van verpligting en skuldgevoelens. Ek leef nou spontaan vanuit U genade. Ek verklaar, U stem weer klink in my hart, nie 'n klipharde wet nie, maar die sagte bevestiging van my verloste ontwerp. U bloudruk vir my versterk my. U stem roep my tot rus in wie ek reeds is in Christus. Ek verklaar, ek is geïnspireer deur U beeld. Ek buig neer en kyk van naby na U bloudruk uniek vir my. Ek bly onder die invloed van U volmaakte liefde en volmaakte genade. My denke word vernuwe, my gesig verhelder met hoop, my wese transformeer tot die bloudruk van heerlikheid tot heerlikheid. Ek verklaar, U beeld in Christus is nou my refleksie. Ek is nie meer gedefinieer deur Adam nie, maar deur U Seun. In U spieël sien ek my oorsprong, my roeping, my waarde, my lewe. Amen.